Hi, goeiemôre. Baie welkom by SSL, nog 'n bespreking van ons weekse les. Dit wil my voorkom, ons sit met 'n probleem, die internet is af, so ek is besig om hierdie op te record, excuse vir my Engels, op te neem, en dan, sodra die internet terug is, gaan ek dit oplaai. So vra om verskoning daarvoor. Ons is by die eerste kwartaal en hierdie laaste dag, die boodskap van Hebreërs, en hierdie week se les, les 2, die boodskap van Hebreërs vir Vrydag 7 Januarie, verdere studie en vrae vir bespreking. Ons geheeteks vir hierdie week is in Hebreërs 8 vers 1, Nuwe Lewende Vertaling, lees soos volg. Die hoofsaak van wat gesê is, is dit: ons het 'n hoëpriester, een wat gaan sit het aan die regterkant van die troon van die majesteit in die hemel. Hebreërs 8 vers 1, ek gaan dit weer lees. Die hoofsaak van wat gesê is, is dit: ons het 'n hoëpriester, een wat gaan sit het aan die regterkant van die troon van majesteit in die hemel. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie. Al stel technologie ons te leer, weet ons Here dat ons op U kan vertrou. Ons het dit in hierdie week se lesse gesien en ek wil die vra Here dat U dit weer in ons sal openbaar vandag. Seën ons in hierdie les. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Goed, Vrydag 7 Januarie, vra vir verdere studie en vrae vir bespreking. Voordat ek verder gaan, ek wil u net herinner, as u dit nog nie gedoen het nie, druk die subscribe knoppie en dan ook die klokkie en u sal dan in kennis gestel word van al ons opnames wat ons oplaai. Druk ook asseblief die like knoppie en share knoppie en deel dit dan op al die platforms wat u beskikbaar het. Ek wil ook graag u aandag vestig op hierdie show more knoppie. As jy dit gaan klik, gaan u na ons skakels toe gaan, wat vir u so gaan vat na les 2, die PDF. As jy daarop klik, gaan u die les in PDF vorm kry. Daar gaan u na die Facebookblad toe vat, daar gaan u na die webtuiste toe vat, en daardie is die invite skakel na ons WhatsApp audio groep toe, waar die les elke dag in audio, baie laag formaat, opgeleid word vir baie minder data. Die van u wat graag 'n bydrae wil maak, daar soos ons besonderhede, bankbesonderhede, en baie dankie vir die wat alreeds bydrae gemaak het, en dankie dat u ook 'n bydrae gaan maak. Daar sê, ons is by Vrydag 7 Januarie, en hierdie gedeelte van verdere studie, ek wil graag hê u moet dit saam met my lees, dit is nogal vir my baie interessant hierso, en ons gaan dit dan nou van die lesboekie af, ek deel die lesboekie hierso op op die skerm vir julle, dat julle saam met my kan lees. En dit lees soos volg, dit sê: behalwe al die goeie en hoopvolle waarhede in die boek van Hebreërs, is daar ook 'n aantal waarskuwings wat as hoogtepunte uitstaan in hoofstukke 10 tot 12. Hierdie afdelings het ten minste twee gemeenskaplike elemente. Eerstens, let mens op dat die woestyngenerasie met die lesers van Hebreërs vergelyk word. Tweedens, word ons aangemoedig om te glo of geloof te hê en te beoefen. Die woestyngenerasie het die verstommende mag van God gesien in die oorvloedige tekens en wonders gedurende hulle verlossing uit Egipte. Hulle het ook God se stem gehoor spreek vanaf die berg Sinaï, toe hy die 10 gebooie aan hulle gegee het. Hulle die vuurkolom s'nachts en die beskermde wolkolom bedags gesien oor hulle. Hulle is gevoed met manna, die brood van die hemel. Ook het hulle waterstrome uit die rotse gedrink wanneer hulle kamp opgeslaan het. Maar toe hulle by die grens van die beloofde land gekom het, het hulle nie op God vertrou nie. Hulle het geloof kort gekom en dit is die kern van God se vereistes. Hebreërs 10 vers 6 sê vir ons: en sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. Paulus sê dat ons, soos die woestyngenerasie, ook op die grense staan van die beloofde land. Ons dra egter groter voorregte en verantwoordelikhede. Ons het die Here nie hoor spreek by die voet van die berg Sinaï nie, maar ons het deur die skrif 'n groter openbaring van God gesien by Sinaï, die vleesgeworde Jesus Christus. Die vraag is, sal ons daardie vaste vertroue, daardie geloof hê? Die skrywer moedig ons aan
om die voorbeeld te volg van die geloofshelde wat in Jesus self uitloop. Ek het hierdie gedeelte bygesê, Jesus, toe op die aarde was, het hy self gesê in Lukas 8 vers 8. Maar as die seun van die mens kom, sal hy wel die geloof op die aarde vind? Markus 9 vers 24 is daar hierdie man wat sy seun besit was van 'n bose gees om in die vuur gegooid om probeer verdrink het en die disciples het gekom en probeer om hierdie duivel uit te drijf, maar kon het nie doen en Jesus sê vir ons omdat julle nie geloof het nie. En die vader vra Jesus om te help en Jesus sê vir hom, enigiets is moontlik as jy geloof het. En hierdie antwoord of hierdie uitroep van die vader na Jesus toe, mag dit ook ons uitroep wees. En dadelijk roep die vader van die kind met trane uit en sê, ek glo Here, kom my ongeloof te help. Vraag vir bespreking. Ons het drie vraag, die eerste vraag lees soos volg. Dit sê, ons het geleer dat Jesus ons oorwinning is, wat voor ons uitgaan in die stryd teen die duivel. Hoe kan ons saam die stryd aanpak, verenig as 'n gemeente agter ons stryder? Dan vra hulle hierdie volgende vraag, watter faktore voorkom die totstandkoming van hierdie eenheid? Op watter manier verswak Satan ons as gemeentelede of as 'n kerk? Hoe het Satan Israel in die verlede verswak? Nou is baie goed om te gaan kyk na wat gebeur het met die volk Israel, want ons word kort gewaarsku dat ons nie soos hulle moet wees, dat ons moet leer op die foute wat hulle gemaak het. Ons lees in Johannes 13 vers 35, hieraan sal almal weet dat julle my disippels is, as julle liefde onder mekaar het. En dis 'n ding, broers en susters, waarvoor ons moet bid, dat ons liefde onder mekaar kan hê, soos ons geduld met mekaar kan hê. Vraag 2, as gelowiges is ons 'n gemeenskap van priesters onder God se leiding. Op watter wyse kan jou plaaslike gemeente beter dankoffers en goeie werke bied? Gee bepaalde en praktiese voorstelle. Ons hoor baie graag van u. Asseblief deel u kommentaar en die antwoord op hierdie vraag met ons en die kommentaar gaan deel hieronder. U kan het ook doen op ons webtuiste en ook op ons Facebookblad, die skakels is hieronder, soos wat ek vir u nou vroeër gewys het. Vraag 3, op watter maniere is ons situasie dieselfde as die situasie van die woestyngenerasie kort voordat hulle die beloofde land kon binnegaan? Watter lesse kan ons leer uit hierdie ooreenkomste? Wel, ons het nou gesien dat die lesse hierso praat van geloof. Hulle het nie geloof gehad nie. Jesus het self gevra, gaan hy die geloof sien? En ons lees in Hebreërs 4 vers 1 en 2, laat ons dan vrees dat terwyl die belofte om in sy rus in te gaan nog stand hou, dit nie miskien sal blyk dat iemand van julle agtergebly het nie. Want aan ons is die evangelie ook verkondig net soos aan hulle, maar die woord van die prediking het hulle nie gebaat nie, omdat dit by die hoorders nie met die geloof verenig was nie. Ons moet die Here bid vir geloof. Ons moet, soos wat daai pa uitgeroep het, moet ons bid, Here, kom my ongeloof te help. Ek wil graag hierdie gedeelte vir u lees. En hierdie sal ons behoud wees, Spreuke 3 vers 5 en 6. Vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insig nie. Ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. Kom ons bid saam. Dankie Hemelse Vader vir hierdie week se les. Dankie Hemelse Heer ook dat ons deur hierdie vraag kan werk, dat ons verstand kan gebruik, ons daaroor kan dink en kan bepeins en dat U Gees ons dan lei in hierdie antwoorde. Dankie Hemelse Vader vir die voorreg om hierdie lesse te kon bespreek hierdie week. Hemelse Heer, mag U ons asseblief seën in hierdie nuwe week wat kom met die nuwe lesse. En mag ons 'n lig wees vir ander in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat U hierdie week saam met ons ingeskakel het. Mag die Here vir U seën vandag en môre Sabbat en tot volgende keer, God se ryke seën.